Ons werk saam vanoggend deur 2 Korintiërs 1 vers 3 tot 7. Dit is 'n korter teks as wat ek gewoonlik mee deurwerk in 'n diens, maar die krag van hierdie teks het vir my baie bemoedig. En ironies nogal, gaan die teks oor bemoediging. Ek dink dit is dalk deel van dit. Maar ons tema vanoggend is reik uit en vat iemand se hand. Volg saam met my gerus of op die skerm wat die 1983 vertaling sal wees. Of in die vertaling van voorkeur. Kom ons lees saam uit hierdie teks. Nou sê. Aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy is die Vader wat hom ontferm en die God wat in elke omstandigheid moed gee. In elke moeilikheid bemoedig hy ons. Daarom kan ons weer ander bemoedig wat in allerlei moeilikheid verkeer. Ons kan hulle bemoedig met dieselfde bemoediging waarmee God ons bemoedig. Want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is ter wille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. As ons dus in beproewing kom, is dit dat jy bemoedig en gered kan word. As jy bemoedig word, is dit om jy te bemoedig en te versterk, sodat jy met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. En wat julle betref, het ons 'n vaste verwagting. Ons weet dat net soos julle saam met ons deel het aan die lyding, julle ook aan die bemoediging deel het. Ons lees dan nou vereers net tot daar. Bemoedig, bemoedig, bemoedig. Dis wat ons nou 'n paar keer gehoor het. Ons het ook gehoor van lyding. Lyding en beproeving. En ons het 'n bepaalde persepsie van wat dit soms, 'n bepaalde persepsie van wat dit beteken om uit te reik. Ek het hierdie hele plan gehad om foto's te wys van uitreike en van sopkombuis projekte en 'n kleuterskool wat geverf is, al hierdie wonderlike dinge en toe dink ek ek's bietjie bekommerd as ek 'n klomp foto's gaan wys dat dit gaan lyk of jy weet, ek bemark bietjie die gemeente. Ek bemark bietjie hoe oulik kan Christene wees. Dit wil ek nie doen nie. Ek het daarmee foto's uitgehaal dat ons eerder kan fokus op wat sê die teks moet ons doen in opsig van bemoediging wat ek verstaan as om uit te reik na mense toe. So is 'n uitreik om vir 'n jaar lank klere in te samel en te sorteer en dit te vat na 'n dorp toe en lekker te sing. Ja, dit ons noem dit 'n uitreik en ja, dit is 'n uitreik want ja, ons reik uit. Ons werk ook met die ons werk ook met die mense daar op 'n geestelike vlak. Ons gee ook geestelike vaste kos. Dis nie net gemeenskapsopbou werk, die gemeenskapsontwikkeling nie. Om uit te reik is om iemand se hand te vat. Is om 'n hand wat dalk alreeds uitgesteek is te vat. Is om iemand wat dalk in nood is te help dra aan 'n las. En soms behels dit ook, soos wat ek nou genoem het, om goed in te samel en allerhande projekkies te loods, né? Maar wanneer laas het ek en jy uitgereik op hierdie manier? Wanneer laas het jy iemand se hand gevat? Ek het in die Facebook-plasing wat ons altyd op 'n donderdagoggend doen op ons Facebook-blad, is net so 'n bietjie van 'n voorsmaakie om 'n idee te gee van wat in die diens ons min of meer gaan hanteer. Maar ons probeer nie te veel weggee nie, dat daar nog steeds so 'n bietjie van 'n misterie amper is dat 'n mens ook hier kom en ook verras dalk word. Ons glo die Here praat in elk geval opnuut elke dag met ons. En hier is die Facebook-plasing gewees, en ek gaan hom net vinnig vir u lees. So volg hom gerus op die skerm. Die afgelope paar jaar het ons almal 'n ingesteldheid ontwikkel vir die goed waaraan ons raak. In 2020 het die wêreld ongeveer $6.3 miljard spandeer in vergelyking met die vorige jaar se $1.03 miljard. Dis nou aan hand sanitizer, nê? Nee? Goed wat baie mense regtig nie van hou nie. Ons was en ons ontsmet dat die biesies bewe, maar die probleem is eintlik nie die oppervlaktes waaraan ons vat nie.
Maar eerder het ons in 'n spreekwoordelike wyse sukkel om hande te vat. Hoekom is dit soms so moeilik om na ander toe uit te reik? Sien ek altyd raak wanneer iemand hul hand uitsteek en om hulp vra. Is ons soms so besig om ons hande skoon te probeer hou, dat ons nie sien hoe die mense om ons smag na 'n hand wat omgee nie. Het julle dalk, indien jy het gelees het, of soos wat ons nou praat, is daar dalk iemand wat gewonder het of ons gaan praat oor Pontius Pilatus? ek gaan hom noem, maar dis nie die fokus nie, want hy het sy hande in onskuld gewas. Dis 'n ander, bietjie van 'n ander teologiese hoek wat ons ook kan vat, en bietjie verder praat oor, wat se druk het hy ook ervaar, en die Here Jesus het juist mens geword om gekruisig te word, so hy het eintlik by daai hele plan ook ingewerk, maar hoeveel gebeur het dat jy sien iemand steek 'n hand uit, maar jy was eintlik nou maar jou hande in onskuld, want dit is dalk nie so nodig nou nie, dit is dalk nie nou so nodig, jou hand uitgesteek, maar ek hoef hom dalk nie nou te vat nie. Hoeveel gebeur het dat ons dit dalk doen? Hoeveel gebeur het dat ons misluk om mense te bemoedig? Ek wil graag vir julle ook in vers 1 herinner wat dit daar so sê, wat ons nie gelees het nou nie. Dit sê daar van Paulus, apostel van Christus Jesus, deur die wil van God en van die broer Timoteus. Hoor nou hier. Aan die gemeente van God in Korinthe en aan almal wat aan die Here behoort in die hele Achaia. So hy skryf nie net aan die gemeente in Korinthe nie, hy skryf nie net aan die mense daar wat, hy besef, hulle het 'n probleem met bemoediging en hulle het swaar kan nie, nee, dit word geskryf aan eintlik enige gelowige wat moet besef, moet hoor, dat God jou bemoedig, so dat jy ook ander kan bemoedig. Jy gaan ook leiding ervaar, ons het dit ook gelees daar, dit sê ook hierso in vers 5, want net soos daar vir ons 'n oorvloed van lyding is, met ander woorde, jy gaan ook swaar kry, so ook is daar 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. Ek wonder of ons altyd dit besef. Ek dink ons het soms hierdie persepsie dat wanneer dit my swaar gaan, wanneer daar lyding is, is God dalk nie nou besig om my te bemoedig nie, want dalk kies hy om my nou nie te bemoedig nie, en dan wanneer dit beter gaan, dan voel ek nou bemoedig Here my. Ek dink ons raak bietjie verward, ek dink ons raak soms verward met, daar is altyd lyding om ons, soms raak het ons meer, maar die Here bemoedig ons altyd. En waarom laat hy die lyding toe? Waarom laat God die lyding toe? Ek het 'n vermoede, dit gaan oor daai menslikheid. Die woordjie wat daar gebruik word in vers 4, sê hierso, in elke moeilikheid bemoedig hy ons, daarom kan ons weer ander bemoedig. Die woordjie wat gebruik word in die Grieks, vir kan jy ook vertaal, of jy kan hom verstaan en verduidelik en beskryf, as in staat gestel. Daarom is jy in staat gestel om ander te bemoedig. Dit beteken precies dieselfde ding. So, jy kan amper vir jouself het so verklaar, daarom kan ons weer ander bemoedig wat in allerlei moeilikheid verkeer. Jy kan het verstaan as, daarom is ons in staat gestel om weer ander te bemoedig wat jy in moeilikheid verkeer. Ons kry seer, ons ervaar lyding, ons ervaar moegheid, en moedeloos somtyds, so dat jy iets kan verstaan van ander se seer. Somtyds is dit die mense wat die seerste gekry het, wat ander se seer die maklikste raak sien, of eerste raak sien. Somtyds is dit iemand wat baie honger groot geword het, wat 'n hart het vir haweloses wie nie kos het nie. Want hy of sy weet hoe dit voel om te gaan slaap en die maag brand, want hy is leeg. Soms is dit iemand wat geslaan is deur haar man, of andersom, weet ons ook, het gebeur ook. Soms is dit daai mense wat soos dit ingestel is op ander egpare wat dit ook ervaar. Die lyding in die wêreld kan ons nie heeltemal ontsnap nie, en ek glo ook jy ons behoort dit te moet probeer ontsnap nie.
want dit hou ons ook nederig. Want ons word ook bemoedig deur Christus. Ons word bemoedig deur Christus in ons lyding, in ons seer, sodat ons ander se lyding en seer kan raak sien. Hierso is in vers 5 is ook iets interessants wat ek graag wil uitlig. Het sê daar, of wat ek uitgelig het van, want net soos wat daar 'n oorvloed van lyding is, terwille van Christus, is daar ook vir ons 'n oorvloed van bemoediging deur Christus. Maar dan gaan hy aan en sê hy, as ons dus in beproeving kom, beproeving, dis nou, dis, dalk lei jy bietjie, dalk ervaar jy bietjie lyding in jou beproeving, maar beproeving is bietjie iets anders, nê? Bietjie van 'n ander vlak aan hom. As ons dus in beproeving kom, is dit dat julle bemoedig en gered kan word. As ons bemoedig word, is dit om julle te bemoedig en te versterk, sodat julle met geduld dieselfde lyding kan verduur wat ons ook verduur. Moet met jou lyding moet jy met geduld verduur. Ek het 'n missie, kom ons noem dit nou 'n missie. Die afgelope 7 jaar ongeveer wat ek regtig probeer met intentioneel spesifiek nou haweloses mense wat bedel hulle name te leer ken. Veral die regulars, as ek nou hulle kan regulars noem. Somtyds sien jy sommer net as hulle aankom en jy kry so gevoel die ou gaan nou weer vir geld vra. En nou ken ek sy naam en ek gaan nou net 'n naam noem wat ek gaan nou maar sommer sê die ou se naam is Roan, dat ek nou nie iemand anders plaas het nie, maar dan weet ek nou al, ja, môre Roan, hoe gaan dit? En dan gaan helder die gesig net op. Somtyds is daai bemoediging net om iemand se naam te ken. Help. Dalk het ek nie R2 of R5 of wat ook al nie. Maar ek kon uitreik want ek ken jou naam. Having said that, dit gesê, ek het ook my dae wat my foon se battery pap is, my kop is op 100 verskillende plekke, die petrolprys gaan opgaan. Die ou het nou vir die derde keer nie van my venster af weggegaan nadat ek gesê het jammer, ek het niks nie. En dan bemoedig ek nie wanneer ek ongeskik is nie. Dan was ek my hande in onskuld want dit is nou nie meer my probleem nie. Ek het vir jou nou nee gesê, nou gaan ek aan. Ek sê nie ons moet vir almal geld gee wat kom bedel nie. Maar het ons regtig geduld met mense wat 'n hand uitsteek wat ons behoort te hê? Het ons regtig daai hart wat Jesus ook gehad het vir die wat seer kry, vir die randfigure? Sien ons mense se seer genoeg raak? Is ons lyding en beproeving wat ons ervaar, het dit ons in staat gestel om ander se seer raak te kan sien, of ignoreer ons nou maar net mense se seer? Ek gaan vir julle 'n prentjie wys. En ek wil nie te veel grappies en humor en so in boodskappe noodwendig gebruik om dit nou ligsinnig of so te gebruik nie, maar onthou julle, daar was 'n tyd gewees wat ons nie so kon groet nie. Wat die president daai eerste keer toe hy vir ons op die TV gesê het, ons groet so. Nou ek het op 'n stadium gevoel ek gaan so 'n elmboog hê dat ek kan deur bakstene slaan soos ek hier voor by die trappe almal so groet. Maar ek hou van hierdie hande was en handskud en hand uitsteek metafoor. Want die skoon hande metafoor wat ons nog heeltyd was, die hande in onskuld was. Wanneer ek my hand wil skoon hou, wanneer ek nie my hand wil uitsteek nie, maar ek groet jou so, wat doen ek? Ek draai my lyf weg van jou af. Ek hou my hand vir myself. My hele lyf draai weg van jou af. Ek's hier, ek wys jou, ek's hier, ek groet jou. Maar ek's eintlik hier vir my. Hou weg van jou af. Om my hand uit te steek is anders as om my elmboog uit te steek. Dalk het iemand regtig net 'n letterlike handskud nodig, 'n bietjie ondersteuning nodig. Dalk moet jy regtig letterlik so uitreik na iemand toe. Dalk is dit om bietjie meer moeite te doen met iemand en 'n oproep te maak en te sê ek hoor jy gaan in vir 'n operasie. Ek bid vir jou. Dalk is daai uitreik wat jy nodig het. Dalk is dit om te sê ons hoor van en nou kom ek by die CCTV uit. Dalk is dit dat jy hoor hier is 'n projek want ons wil die terrein beveilig want hier is kinders wat hier in die week balletklasse het en hier is allerlei ander projekte en hier's bingo en hier's
Op 'n stadium met een van die elektriesiene wat hier so kom werk het, sê hy vir my sommer so in Engels, hy sê, this is like a full on business in the week, hey? want hier is constant mense, constant bedieninge. En as mens wat gevoel het, ek het 'n gawe om met 'n boor te werk, ek het 'n gawe om met 'n hamer te werk, ek kan dit kom bied, ek kan so uitdruk, ek kan so hand uitsteek aan die mense wat die perseel gebruik, wat nie eers op daai dag hier is noodwendig nie. Ek reik so my hand uit aan die kinders wat die saal gebruik, aan die David omgee groep wat wil sop hou in die aand, so, en saam hier so ook by mekaar kom. Dis mense wat sê, ek kan my hande fisies gebruik julle, maar nou is die mooi ding, ons allemaal het verskillende gawes, ons is allemaal geseen met oe wat anders kan sien, ander behoeftes raak sien. So terselfde tyd is daar dames gewees, wat ook gister kom help het, die gevoel het, ek sien nie kans vir 'n boer nie, ek sien ook nie kans vir 'n saag nie, maar ek kan kom help om 'n atmosfeer te skep met ietsie te eet in die oggend en 'n koffie maak en daar was ander dames wat in die saal klere sorteer het vir 'n klein uitreik wat hierdie naweek ook plaasvind wat Karoo toe ry. Ons het verskillende maniere om ons hande uit te steek aan mense. Ons hoef nie ons hande in onskuld te was en 'n koue elmboog te gee nie. Ons is nie geroep om hier net gemaklik te sit in kerkbanke nie. Ons is regtig geroep om ook te lei saam met die wêreld. Want so leer ons die wêreld ken. En dan kan ons die wêreld bemoedig. Daar is soos 'n belangrike opmerking wat ek daar wil maak, om uit te reik is om te bemoedig, omdat God my bemoedig. Ek wil, jy moet so 'n bietjie rondspeel in jou gedagtes met daardie sinnetjie, want as ons baie keer van mense sê, geseend om tot seend te wees, maar luister na die volgorde van die formule, om uit te reik is om te bemoedig, omdat God my bemoedig. Nie ek bemoedig so dat God my bemoedig nie. Nie ek seën so dat God my sal seën nie. Ek seën omdat God my seën. En ek weet dit. Ek bemoedig omdat God my bemoedig. En hy bemoedig my in die swaar kry en die seer kry, maar hy bemoedig my ook wanneer ander seer kry en ek sien hulle seer raak. Vir die van u wie rugby gekyk het gister, en ek glo dat seker die meerderheid het, is eintlik snaaks, met respek gesê, wat sy A-span Jesus gekies het vir sy bediening. As ek 'n uitreik aksie of so sou loods, 'n projek sou loods, waar ek vir 3 jaar met mense moet rondloop en mense leer en onderrig in teologie, en dan gaan ek dalk kyk of ek mense kan kry wat in daai veld is. Ok, ons weet die skrifgeleerdes en so het maar so 'n bietjie snaakse morele kompasse gehad met tye. So ok, dalk sou dit makliker gewees het om hulle te kry en hulle dan te oortuig om die regte dinge te doen. Maar Jesus het nie dit gedoen nie. Hy het nie gedoen wat sin maak vir ons nie. Hy het sy A-span saamgestel uit vissermanne uit. En as jy bietjie gaan lees oor hoe onderrig gewerk het in daai tyd, in daai vroeë jare in die antieke Midde-Ooste, dan sal jy weet ook, dis nogal 'n storie om opleiding te kry, om te kan lees en te kan skryf. So dit is beslis nie noodwendig wat mense gedink het die A-span is vir die taak nie. Maar Jesus het nie altyd gedoen wat sin maak nie. Hy het ook gegaan en hy het Petrus sy hand uitgesteek. Ons het daar gelees in Matteus 14 vers 22 tot 33 waar hy vir Petrus op die water mos laat loop, onthou julle daai? En wanneer die vrees vir Petrus oorval, dat hy sink, dan steek Jesus sy hand uit. Hy steek sy hand uit na iemand wie sy vrees op daai stadium groter as sy geloof is. Dit maak nie altyd sin nie, ons is geneig om baie keer te dink,
het Jesus reik uit na die wie se geloof so groot is, hoe ook al jy dit nou wil probeer meet. Maar Jesus reik sy hand uit, steek sy hand uit, en hy vat die hand van Petrus wie se vrees groter as sy geloof is. Een ander voorbeeld is, wie van julle weer oupa Moses gekyk het, die mees onlangs een, het maak ook glad nie sin, dat Jesus sy hand uitgesteek het, uitgereik het, so, figuurlik nou gesproke, sy hand uitgesteek het, aan die skelmtollenaar in die boom nie. Dit maak ook nie sin nie. Maar hy het dit gedoen. Nog een randfiguur is die vrou wat van oorspel betrap is, in Johannes 8 vers 1 tot 11. Hoe maak dit sin? Dat hy afgaan en krap in die sand, hy reik uit na hierdie vrou wat volgens die ander wie rondom hulle staan, vir die dood gestenig behoort te word. Jesus het gegaan en het gesê, raad, hierdie randfigure, hierdie mense wie op daai stadium dalk leiding ervaar, of beproeving, as jy nou op die water loop, sou na kyk, Jesus reik uit na hulle toe. So my uitdaging vir my en jou is, kom ons probeer bykie minder focus wanneer ons wil uitreik na mense. Kom ons probeer bykie minder focus op hier, wat hier sin maak. Kom ons probeer meer focus op wat God vir my hier sê, wie het my nodig? Wie het u nodig deur my vandag? Want ek gaan probeer sommetjies maak en allerhande verskonings uitdink oor wie verdien om na toe uitgereik te word en wanneer was ek my hande in onskuld, dan gaan ons vasbrand. Want soos ek in die Facebookplasing gesê het, is 'n retoriese vraag, maar hoekom is dit so moeilik soms om uitreik na mense toe? Want ons is mens. Ons word kwaad. Ek kan nie vir julle sê hoeveel keer is daar skenkings en goed byvoorbeeld wat ek van ook hoor, orals regtig is nie dat ek nou 'n spesifieke iemand of kerk of iets hierso nou orals hoor jy dit. Dat mense soms voorwaardelik ook skenkings gee. Dat mense sal sê hierdie skenk ek as dit gaan vir. En soms wil ek vir jou sê is reg so, want dalk het die Here op jou hart geplaas, daardie, kom ons sê nou maar, sakkie klere, die Here het op my hart geplaas, dat die mense van daai dorp, het daai klere nodig, dan is dit mooi, doen dit. Maar dalk roep die Here jou ook om, uit te reik na mense hier om jou, tussen my en jou, en wees ook braaf genoeg om self jou hand uit te steek, as jy sukkel, geef vir ander die geleentheid, om jou hand te kan vat. Want soms om onsself te beskerm, soos ek sê, gee ons maar die koue elmboog, in plaas van die warm hand. Ons moet dit regtig by Jesus leer. Ek wil vir julle ook aan sê, gaan dink al oor, ek gaan dit op 'n skyfie net nou sit, gaan dink al oor, gaan bid al oor, gaan droom al oor, en gaan doen het, om uit te reik na mense toe. Want dalk is jy iemand wie die tyd het om oproepe te maak aan hierdie mense. Dalk kan jy die mense wie vir jaar net 'n boodskap stuur. Dat daai persoon voel, daar's mense in ingevis hoek in my gemeenskap wat my naam sien. Wat moeite gedoen het om my nommer by iemand te vra. Wat uitgereik het, wat gesê het, jy moet 'n great dag hê, jy moet 'n geseënde dag hê. Dalk is dit iemand wie siek is, of vir 'n operasie ingaan, en jy die tyd om 'n oproep te maak, doen dit. Jy sal nie glo wat dit vir mense beteken as jy sulke goed onthou nie. Dalk het jy nie die tyd vir dit nie, dalk roep die Here jou om iets anders te doen. Dalk het jy 'n besondere vriendelike gesig, en jy kan mense deel laat voel van hierdie aanbiddingsruimte by die trappe. Dis net 'n hallo, welkom, hoop het gaan goed, hier is vir jou blaadjie. Maar dit maak dat ek jou leer ken, en dit maak dat jy my leer ken,
En het herinner ons dat ons saam in hierdie ding is. Gaan dink daaroor. Maak jy lief vir tuinwerk? Tweede laaste voorbeeld. Maak jy lief vir tuinwerk? As mense in ons gemeente, in ons noue kringe ook, wie jare so trots kon wees op hulle tuine, maar met die ouderdom en so is het so bietjie moeilik om die tuin so op te knap soos wat ek altyd kon. Ek sukkel om te beweeg, of ek sukkel om te spit en te grawe soos wat ek altyd kon. Miskien kan jy sê, hey, Tannie, kom ons maak 'n kliptuin. Tannie, organise vir my lemoensap en 'n koppie tee, en gesels ons in die tuin terwyl ek daai gat grawe. Laaste voorbeeld, dalk is jy liever met kinders werk, of jy nou self kinders het of nie, dalk het jy 'n besondere manier om 'n tiener se verskriklike demekaar woorde te ontleed, en jy kan het pad saam met 'n tiener stap, tieners stap. Hier is 'n jeugbediening, daar is 'n kinderbediening. Ons het altyd mense nodig om na mense om te sien. En dis hoe die Here ook na ons kyk, deur mense. Jou herinnering vir die week, my herinnering vir die week, vra jouself af, hoe kan ek uitreik, hoe kan ek meer uitreik? Nie, wat doen ek alreeds nie, ek was my hande in onskuld nie. Vra jouself af, hoe kan ek uitreik? En gaan bid daaroor. Gaan dink regtig daaroor. Dan gaan droom daaroor. Hoe groter jy mik, gaan nie verder val nie. Dit kan ook net meer geleenthede oopmaak. Gaan droom daaroor en dan uiteindelik gaan doen dit. Hoe groot of hoe klein ook al, ons begin by stap 1 en ons stap die pad saam. Dit is dan my wens en my gebed vir elkeen van ons, dat ons 'n gemeente sal wees wat ons doen nie hierdie goed om enigszins gesien te word nie, maar mag ons gekenmerk word as 'n gemeente wat bestaan uit mense wat 'n hart het vir die koninkryk. Gemaak jou hande vuil soos jy aan die koninkryk help bou. Gemaak jou hande so 'n bietjie vuil. Wees nog iets versigtig vir kieme. Maar gaan bou. Amen. Ek gee nou geleentheid, gewoonlik bid ons direk na die boodskap. Ons gaan eers staan en 'n lied sing. Ons gaan lied 193 sing, bring lof en dank, gee God die eer, want dis presies waar ons bemoediging kry, is by God. Ons gaan hierdie lied sing en dan gaan ek vir ons 'n gebed doen, so u kan dan staande bly aan die einde van die lied en dan die seën ontvang daarna. Dankie, kom ons staan.
Ek lees die volgende gebed vir u voor, is vertaal uit Volmoed, The Pilgrim Walk. Gee my die waagmoed, o Heer, om op te staan en getel te word, om op te staan vir die wat nie hulle self kan opstaan nie, om op te staan vir myself wanneer ek moet. Laat ek niks meer vrees as wat ek u vrees nie, laat ek niks meer lief hee as wat ek u lief het nie. Dan sal ek ook niks vrees nie. Mag ek geen ander God aanbid, behalwe u nie. Of het nou nasie, party, staat of kerk mag wees. Mag ek geen ander vrede soek as u vrede nie. Maak my 'n instrument van die vrede. Maak my oë, ore en hart oop, sodat ek altyd weet watter werk van vrede ek vir u moet doen. Seën ons met insig, Here, seën ons met bemoediging, sodat ons vir ander ook kan bemoedig. En Here, help ons dat ons dit ook nie so voorwaardelik doen nie. Help ons om daar vir ander te wees met 'n hand wat uitreik, 'n hand wat vat, 'n hand wat vuil word, omdat ons in u koninkryk wil bou, omdat ons wil deel hê aan u werk op aarde, in hierdie gebroke seer wêreld. Amen.